Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om hierdie dag saam met julle te begin met 'n gebed. Die week wat op sy einde is, 'n naweek wat voorlê, aan God alle eer, lof en heerlikheid. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus vanoggend. En ek wil vir U baie baie dankie kom sê vir 'n vars nuwe dag in ons lewens. Here, dankie vir nog 'n week wat U in ons lewens toegevoeg het. Dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie dat U ons in staat gestel het om te kan doen wat ons moes doen. En dankie Here, baie dankie vir elke dag se seën en vir al die voorsiening uit die hand van Jesus Christus. Vader, mag elke boetie en sissa vandag alles doen wat hulle moet doen voor die naweek begin. Vader, ek bid dat hulle alles sal kan afhandel en ek bid, liewe Here, ten spyte van hulle wat uitgeput is, ten spyte van hulle wat moeg is, laat hulle nog steeds, Vader, alles kan insit in hierdie dag wat voorlê. En ek bid, liewe Here, om hulle te vul met krag en met wysheid. Vader, mag hierdie naweek 'n naweek wees vol rus vir elke boetie en sissa. Ek bid dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week, dat hulle die stof van hulle voete sal kan afskud en, liewe Here, dat hulle net kan rustigheid beleef hierdie naweek en dat U teenwoordigheid kalmte in hulle midde sal bring. Asseblief, liewe Here. Vir Sondag se dienste bid ek, Here, dat elke diens geseën sal wees, Vader. Ek bid vir die woord wat gebring gaan word deur predikers, liewe Here. Mag hierdie woord op vrugbare grond val. Mag hierdie woord harte aanraak. Ek bid in Jesus naam om die lippe van elke prediker te salf en ook so, liewe Here, die hande en die lippe van elke worship member, liewe Here, in die worship bands. Bid ek, liewe Here, dat die klanke wat van hulle afkomstig is, liewe Here, 'n soete geur in die koninkryk loslaat. Asseblief, Here. En baie dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus Christus. Vader, vir elkeen wat in en om die kerk serve, sê ek vir U baie baie dankie vir hulle bereidwillige en vrywillige harte om diensbaar in die koninkryk te wees. Ek bid, liewe Here, dat U asseblief vir elke een van hierdie mense sal aanraak, Here, met krag, en ek bid, liewe Here, vir seën op hulle toekoms, op hulle finansies, op hulle gesondheid in Jesus naam, en mag hulle werk nie ongesiens verbygaan nie in die kosbare naam. Here, vir die aande wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry. Ek bid dat hulle goed sal uitrus, verfris en versterk word tydens hulle slaap. En liewe Here, mag hulle kalmte beleef tydens hulle slaap en rustigheid in hulle harte en in hulle gemoed in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag en hou vir elkeen veilig deur die aande wat voorlê. Bewaak elkeen deur die naweek en mag die kosbare bloed oor elke auditorium uitgestort word Sondag in Jesus naam. Vader, so dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie, Vader, dat U nooit te besig is of nooit te ver is om na U kinders se geroep te luister nie. Dankie, Here, vir elke gebed wat U beantwoord, wat U verhoor en wat U ter harte neem. Here, dankie vir alles wat ek in U naam kan bid. Ek is lief vir U, ek loof en prys U en ek is niks sonder U nie. En daar's niemand soos Jesus Christus nie, in U kosbare naam. Amen en amen. 'n Lekker naweek vir elke een van julle. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus is baie lief vir julle.